Goeiemôre gemeente. In die afgelope week wat ek, die laaste 2 weke of so wat ek gewerk het aan hierdie week se preek, het ek baie gewerk met die boek Efesiërs en gaan ek ook vanoggend die seëngroet wat Paulus gebruik het, waarmee hy die mense van Efese gegroet het, ook gebruik om julle elkeen vandag te groet. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Kom ons sing die lofsang, loof die Heer, hy is goed en majesteit. Een van die fariseërs en deskundige op die wet het Jesus toe met die volgende vraag probeer vasdraak. Leermeester, vra hy, wat is die belangrikste opdrag in die wet van Moses? Jesus se antwoord was,
Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en belangrikste opdrag. Die tweede, ewe belangrike opdrag is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Al die ander vereistes van die wet en die profete berus op hierdie twee hoofgebooie. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie met sonders omgaan en met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind en dit dag en nag oordink. Hulle is so skaf wat die wind uitmekaar gewaai word. Daarom sal goddeloses hulle nie kan handhaaf wanneer die Here oor hulle oordeel nie en sondaars nie 'n plek hê in die vergadering van die regverdiges nie. Maar die pad van die goddeloses lei tot ondergang. Wat hemel en aarde gemaak het en beheer. Sy kroon is heerlikheid en die wonderlik sy dade deur sy geliefde seun verlos hy uit genade.
Christus, hy van die Gees ontvang, is uit 'n maagd gebore, moes aan die kruishout hang, het graf en dood oorwin, as God bo alle gode, sal weer as regter kom oor lewende en dode. Here en laat leef, hy maak sy kerk ook heilig en een en algemeen, aan God die enige eer wat sonde skuld vergewe, die liggaam op laat staan en ewig ons laat lewe. Amen. U mag maar sit. Voor ons aangaan met die Erediens, kom ons raak hier stil voor die Here. God en Hemelse Vader, Here, vanoggend wil ons vir U vra, Here, om ons rustig te maak. Here, wanneer ons vasgevang is in die gejaag van die wêreld, raak dit soms vir ons moeilik om stilte by U te kry, of om net stilte in ons lewe te kry, om tyd te maak vir U. Here, ek vra dat U saam met elke een in hierdie erediens sal wees. Here, dat U ons gedagtes sal stil maak, en Here, dat U ons harte sal oopmaak vir U woord. Here, dat ons ontvanklik sal wees, en dat ons vir onsself so kan instel, dat ons met 'n boodskap sal kan huis toe gaan. Here, dankie vir elke een wat wel vandag hier is. En Here, gaan ook saam met elke een wat nie vandag saam met ons in die erediens kan wees nie. Amen. Goed, vandag gaan ek nie begin dat ons die teksgedeelte lees nie. Ons gaan gou eers kyk na verlede kwartaal. Daar is die wiel op die bord en die wat naby is, weet dalk ons het dan verlede kwartaal hierdie wiel gebruik. So ons het 'n tema wat oor die hele jaar strek. Die een tema deel wat ons is dat ons gesê het, ek is wat ek lief het. En toe ons elke Sondag het hulle gepreek, ek kan nie onthou waar ons begin nie, maar elke Sondag het iemand 'n preektema gehad, het gegaan het oor werk, oor verslawing, oor geld, oor mag en beheer. Met ander woorde, as ek werk lief het, dan gaan werk my lewe oorneem. As ek verslawing lief het, gaan verslawing my lewe oorneem. So dis ons temas van verlede kwartaal. Dan sal ons sien, hier's nou pyle, wat nou na hierdie binneste sirkel toe gaan hier binne. En hierdie pyle, ons gaan nou, hier's 'n mooi hartjie ook. En die eerste deel waarmee ons gaan werk hierdie kwartaal gaan met hierdie hart wees. En dit is nou wanneer ons begin beweeg na die ek toe hier binne my. Aan die ander woorde, ons het nou gesê, jy kon nou 'n bietjie gaan dink het, is daar 'n moontlikheid die kere wat jy in die erediens was, maar is daar 'n moontlikheid dat een van hierdie goeders dalk my lewe bietjie oorgeneem het op een of ander manier? Is daar so 'n moontlikheid? Nou kyk ons na die binnekant. Die ek wat hier binne in my is. So ek gaan dit vir ons probeer saamvat iewers van verlede kwartaal en waar ons dan nou ook van daar af in hierdie kwartaal in beweeg met 'n storie. Jy kan die storie altyd aanpas in jou situasie. Jy kan die naam verander. Jy kan dalk iets van hierdie storie gaan dalk van jou op toepassing wees. Ek gaan net hier by my hou want daar is belangrike goedjies van die storie wat ek moet sien. Nou dit gaan oor 'n dogter wat ons sommer noem April. En April het nie baie van haarself gehou nie. Right. Sy het nie eintlik haar waarde wat sy gehad het enigstens raak gesien nie. En sy was nie geleer gewees hoe om haar waarde raak te sien. Die mense wat om April was, het ook nie vir haar waarde laat raak sien nie. Want hulle het nie eintlik baie van hulle self gehou nie. So hulle was nie die ideale mense gewees om vir April te vertel het oor dat
oor goeie goed en mooi goed in haar lewe nie. Hulle het afbreekende goed teenoor April vertel en sy het dit geglo. Sy het geglo dis hierdie goed wat die mense vir haar vertel het. So sy het nie geleer om 'n goeie selfwaarde te hê nie. Soos sy ouer geword het die mense om haar aangehou om haar te kritiseer, alles wat sy gedoen het. Min was daar positiewe goed vir April gesê in die lewe. So wanneer ons kyk na April, dan ons sien aan die binnekant van haar, waar daar lelike goede impak op haar gehad het, wanneer sy nou eintlik iets moes verstaan het van haarself hier binnekant. Omdat die goed wat die hele tyd vir haar gesê was, nie goeders was wat getuig het van liefde en aanvaarding nie, het sy op die einde van die dag nie geleer om van haarself te hou nie. So sy was dan ook op die einde van die dag konstant krities gewees op haarself. En sy het gevoel dat niemand van haar hou nie. Al het sy vriende gehad, het dit nog steeds vir haar gevoel, ek is nie waardig nie, niemand hou van my nie. En wanneer sy vir haarself in die spieël gekyk het, dan is dit wat sy op die einde van die dag gesien het. Sy het 'n persoon gesien waarvan sy nie hou nie, wat lelik is, en alles wat die wêreld vir haar gesê het sy gebruik om te sê, maar dit is nou eintlik hoe ek hier binne in my lyk. En een aand kyk sy na 'n TV-program waar 'n sanger optree. En sy besluit toe, maar sy wil soos daai sanger in die lewe wees. Sy wil graag daai hande klap hê. Sy wil graag hê mense moet haar aanhang. As sy dit kan hê, dan gaan sy gelukkig hier binnekant wees. En sy het gelukkig 'n baie goeie stem gehad en sy het gewerk om hierdie sanger te wees. En sy het bereik ook. Sy het op verhoog na verhoog gegaan waar mense vir haar hierdie hande klap, hierdie applaus gegee het waarna sy gesoek het om haar die binnekant heel te maak. En eendag terwyl sy binne in haar aantrekkamer sit, stap daar een van die skoonmakers verby en die skoonmaker sing en sy lyk gelukkig. En April vra toe vir haar, hoorie so, jy het eintlik baie min en jy verdien nie baie geld nie, maar hoe is dit vir jou moontlik om gelukkig te wees? En dit is dan wanneer die skoonmaker na haar kyk en dan eintlik vir haar sê dat, jy weet, dat ek net die kry, wat sy vir haar sê, dit gaan nie eintlik oor die roem en al daai goed in jou lewe nie. Ek is gelukkig hier binne in myself. Sy sê al die geld en goed het niks daarmee te doen om van jouself te hou nie. Om van jouself te hou moet iets hier binne in jou wees, moet in jou hart wees. Dit is nie iets wat 'n mens van buite af in jou hart kan sit nie. En sy sê, die skoonmaker sê vir jy weet, jy moet leer om vriende met jouself te wees. As jy nie vriende met jouself kan wees nie, dan kan jy nie gelukkig dalk wees nie. Die skoonmaker sê vir jy weet, jy moet leer om jouself te kan prys. Sy sê, want dan gaan jy leer dat jy 'n waardige persoon is en jy gaan leer uit jou foute, eerder as om jouself krities af te breek. Want jy het nou heeltyd hierdie goed van buite gehoor van ek is nie goed genoeg nie. Nou bou ek my beeld hier binne van wat ander mense vir my sê en dan voel jy ek maak foute en ek is nie perfek nie. Dan begin ons ander goeie soek om hierdie leemte te vul. En wat April gedoen het is sy dalk geld gaan soek, sy dalk skoonheid gaan soek, sy het status gesoek om iewers te doen om hierdie heel te maak. So dit is heel menslik dat dit met elkeen van ons gebeur. Dat iewers in ons groot word jare, het hier dalk 'n duik in my binneste gekom. En dan wil ek dit vul met een van hierdie goed van buite. Want op die einde van die dag gaan ons vandag gesels oor verhoudings, oor bou of breek ek verhoudings. En as ons hier binne in ons op die einde van die dag goeders gaan gebruik om onsself mee te vul, dan verloor ons die kans om 'n verhouding te bou of te breek. En die belangrikste is om 'n verhouding te bou of te breek met myself. As ek nie gesond is hier aan die binnekant nie, hoe kan ek verwag om gesond na buite uit te leef? En wat vir interessant is, daar's 'n teorie wat sê dat 'n mens teen die ouderdom van 6 het jy al reeds vir jouself opgesom of jy okay is en of die wêreld daar buite okay is of nie okay is nie. Nou baie van ons is nou al baie ouer as daai ouderdom, maar dis 'n persepsie wat jy het, wat jy vir jouself sê van hoe die wêreld jou gaan hanteer
en hoe jy die wêreld gaan hanteer en hoe jy gaan verwag word om gehanteer te word. Daai persepsie is vir jou geskep toe jy baie klein was. En dan gaan ons aan deur die lewe en dan moet ons op 'n manier ons verhoudings bou of ons moet ons breek verhoudings af. Vanuit daai persepsie toe jy klein is dit nie eintlik erg nie. Maar 'n wonderlike ding is, ons gaan nie nou daar nie, is om te sê, jy gee jouself 'n tipe selfwaarde. So as hierdie my spieël is, en mense sê heeltyd vir my goeders hierop, dan gaan ek dit sien, en dis hoe ek myself gaan sien. Ons gaan in die einde 'n baie oulike praktiese videoklip kyk, wat ek dink dit mooi gaan opsom. So as jy klein is, bepaal jy jou posisie in die lewe. Dink bietjie aan jouself. Dink bietjie, was jy dalk hier skaam, teruggetrokke persoon in die lewe? Dink bietjie, hoe het jy deur die lewe gegaan? Right. So vanuit hierdie lewenssiening, kry jy bepaalde verwagtinge van die lewe. En hoe jy verwag, ander mense gaan jou hanteer. Jy leer van kleins af hoe jou ma jou wys om verhoudings te bou of te breek. Wanneer jou ma of jy uitgaan na sosiale geleenthede toe, het jy daai sosiale interaksie geleer wat mense met mekaar gehad het, hoe jou ouers hulle vriende hanteer het, hoe jy en maats mekaar by die skool hanteer, hoe juffrou jou hanteer toe jy klein is. So ek leer iets van kleins af. En dan is dit asof ek dit vir my so in 'n sakkie saamvat, waarmee ek die lewe ingaan wanneer ek skool toe gaan, waarmee ek nou vir myself sê, kyk, dis my toerustingssakkie. En dan gaan ek nou leer, hoe gaan ek vreemdelinge en ander mense hanteer? Maar die wonderlike ding is, as ons klein is, dan doen ons wat mense vir ons sê om te doen. Ek het 'n videoklip gekyk, dit is eintlik baie oulik geweest. Dit gaan oor 'n ma, en dan of 'n pa en 'n kind, en dan is daar 'n video wat speel. En elke keer trek hulle gesigte, en dan trek die ma en dan trek die kind. En dan kom hulle by die heel, elke keer doen die ouer en die kind dit saam, hulle kan nie mekaar sien. En dan op die laaste een is dit 'n dogter wat haar vingers so in haar neus druk. En dan doen die kind dit ook, en dan sit die ouer net daar, want die ouer dink oor die gedrag wat ek gaan doen. Is dit iets wat 'n volwassene dalk gaan doen? Nee, want ek begin vir myself rasioneel dink oor verhoudings. Right, so nou gaan ons 'n bietjie dink so, wanneer bou of breek ek 'n verhouding? Ek breek meeste van die tyd 'n verhouding wanneer ek irrasioneel daaroor dink. Dis wanneer ek in daai ingewing van die oomblik net reageer. Meeste van die tyd is ek besig om of afstand te doen van 'n verhouding of rasioneel op te tree binne 'n verhouding wanneer ek daaroor dink. En dit sê vir my, dis wanneer ek God nader. God gee in Efesiërs vir ons die mooiste riglyne. Eintlik gee Paulus dit vir ons wat hy vir die mense van Efese geskryf het, hoe hy vir ons die riglyne gee en sê, dis hoe ek dink, julle moet leef om julleself hier op 'n manier te kan heel maak. Om seker te maak, niemand van ons bly altyd 'n heel mens nie, maar ons moet onsself gebruik om weer heel te kan word. Want wanneer ek stikkend raak hier binne, het dit 'n effek op die verhoudings wat ek na buite het. So met ander woorde, ek moet juist vir God gebruik om nie te dink oor verhoudings. Ek kan nie vandag die besluit maak en dink dit gaan 20 jaar hou nie. Dit is elke dag, elke situasie moet ek God nader. Moeder Teresa het 'n stukkie geskryf wat sy sê, juis omdat mense God nie kan sien nie, behoort ons gelowiges se lewens te getuig daarvan dat ons 'n genadige en 'n liefdevolle God aanbid. Paulus gee vir ons duidelike riglyne hoe hy sê ons moet leef. So of ek nou in skool is, en of ek nou by die werk is, of ek in die winkelsentrum is, dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor, moet ek myself eers vra, bou ek 'n verhouding nou, of breek ek 'n verhouding? En iets wat vir my opvallend was is, as ons nou na hierdie gedeeltes kyk, ons is in die jaar 2018, en ek voel vir my asof hy hierdie goed vir ons geskryf het. Wat vir my sê dat eeue terug, hierdie mense nie eintlik soveel verander nie. Hulle het dieselfde probleme gehad as wat ons vandag het. Maar dit sê vir my dat dit gaan oor, dis nie 'n tyding, dat ons nie nou tyd het nie, ons is gejaagd nie. Maar dit gaan oor iets van die mens wees. Dat ek in my mens wees, God moet aanvaar, sodat ek rasioneel kan dink, hoe ek met ander mense in my lewe omgaan,
en ook met myself. As ons kan begin by vers 2 op die bord, daar's nou meer verse wat ek bygesit het, maar as ons begin by vers 2, en 'n mens kan dit ook net onthou, dan sê dit, wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig, en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Vers 26, as julle kwaad word, moenie sondig nie. Moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel 'n vatkans gee nie. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed is en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat julle hoorders ten goeie kan kom. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar, soos God julle ook in Christus vergewe het. En dan 5 vers 1 sê hy, omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het, en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het, ja, offer wat vir God aanneemlik was. Grove ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dan sluit hy af met vers 9. Hy sê, leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is en moenie meedoen aan die vrugtelose praktyke van die duisternis nie, maar stel dit eerder aan die kaak. So hier sê Paulus vir ons, hoe moet ons optree? Ek gaan nie net al hierdie goedjies wat hy vir my gesê het in Efesiërs, ek gaan nie net so optree nie. Julle, as iemand vir my iets sê, is jou onmiddellike reaksie om terug te wil veg. Want ons het daai flight and fight response binne in ons. Ek wil dit doen, dan gaan vir jou terugkry. Maar dan, wanneer ek rasioneel begin dink, dan sê ek, wag, voor hierdie woorde my mond verlaat, het ek God genader in hierdie situasie. Is ek besig om 'n kind van die Here te wees? Is ek besig dat ek nou 'n verhouding gaan bou? Of gaan die woorde wat my nou verlaat breek? En as ek nie 'n liefde vir myself het, hier aan die binnekant nie, en ek gaan doen self ondersoek op een of ander manier, en ek vind uit by myself, wie is ek nie? En ek het sulke leemtes hier binne in my, dan is dit asof daai goed voel my maklik, en dan tree ek maklik irrasioneel op, en dan voel ek, wat gebeur nou? En ek is nie seker van myself nie. Dis moet ons elke ene gaan selfondersoek doen, in ons harte, en in ons lewens. Eintlik wil ek sê in die eie ek. So ek moet vir myself gaan vra, net jy ken jouself. Ek ken jou nie, jou man ken jou nie noodwendig, soos wat jy jouself ken nie. Maar ons is elke dag deel van hierdie lewe, en dan gebeur elke dag goed met ons. Maar wanneer ek onseker is wie ek is, en wie God in my is, dan maak dat ek my lewe begin vul met ander goeders. Wat gebeur wanneer ek my lewe, kom ons kies kom ons gaan skoonheid. Wat gebeur as ek iewers my lewe met skoonheid vul, en ek weet nie wie ek is nie, en iemand stap verby en sê vir my, ek sien jy begin plooitjies kry. Wat gaan gebeur? Jy gaan die eerste oproep slaan, al jou moontlike geld vat, en jy gaan by iemand uitkom wat van die plooitjies kan ontslaa raak, nee, want ek is onseker wie ek is, en ek vind my sekerheid in die skoonheid wat ek het. My werk. Van ons is sulke workaholics, ons hou nooit op nie. Dink as jou baas vir jou sê, of iemand by die werk sê vir jou, ek werk nie, jy werk jy eintlik hard genoeg nie. Jou werk is nie van goeie gehalte nie, wat gaan jy doen? Jy gaan nog meer effort insit. Maar wanneer ek seker is van wie ek is en wie God in my is, dan sê, weet jy wat, dit is jou opinie van my. My opinie is dat ek hard genoeg werk. My opinie is dat ek weet wie ek is, want ek is 'n kind van die Here. En dan help dit jou ook in jou optrede, hoe jy teenoor God gaan optree. So ons kan sê, die verhoudings wat ons met ander mense het, is so half hierdie spieël. Jy moet weet wat jy in daai spieël sien. Anders gaan mense vir jou begin prentjies inkleer oor wat jy besig is om te sien.
Ek sê altyd as ek met kinders werk en het een of ander probleem, en jy kan dit dink self, kom ons begin ons aan kleintjies dink, hulle was stout. Nou vra jy vir hulle, wie het dit gedoen? Sê 'n kleintjie ooit vir jou, ek het, of begin dit altyd, dit is die ander maatjies. Ons wys eers die vinger, ons kyk nie eers na onsself en sê, ek het dalk dit eers gedoen nie. Dan vra ek altyd vir die kinders, wat kan ek verander? Kan ek gaan nou Heidi uitdoen, kan ek vir Heidi verander? Kan ek iets aan Heidi, iets van Heidi irriteer my dalk, kan ek dit verander? Ek kan nie. Wie kan ek verander? Ek kan myself verander. So ek moet op die einde van die dag sê, wat kan ek doen hier in myself, om myself te verander, om hier binne selfondersoek te gaan doen, waarby God my help, waarmee ek die riglyne gebruik wat Paulus vir my gee, om te gaan sê, ek wil 'n beeld vorm wat sê, ek is okay, die Here is in my lewe, en ek het nie al hierdie goed nodig, om my lewe te vul, in daai leemtes wat daar is nie. Ons moet selfondersoek gaan doen, jy moet lief wees vir jouself. So altyd die ding wat sê, hoe kan iemand anders vir jou lief wees, as jy nie eens lief is vir jouself nie? As jou man vir jou gaan sê, of jou ma gaan vir jou sê, my kind, jy is regtig mooi. Gaan jy al glo as jy nie lief is vir jouself nie? Not a chance. Jy gaan in die spieël sien, wat jy wil sien. Die lewe is moeilik, vir elke een van ons, elke dag. Niemand wat hier sit, het 'n maklike lewe nie. Ons is almal elke dag besig hier om binnekant ons te werk, met hierdie hart, om dalk selfondersoek te gaan doen, om te gaan sê, hoe wil die Here hê moet ek leef? Maar wanneer iemand anders dit hier kom, en hulle skel jou nog onnodig, is dit hier ons wil hê 'n kind van die Here moet optree? Is ons besig om 'n kind van die Here te wees, as ek net met ander mense mors? Dink in terme van 'n boelie. Ek dink ons almal ken een of ander boelie of het al deurgeloop onder 'n boelie. Wat afbreekend is, wat hy mag oor jou wil hê. Wat gebeur wanneer ek onseker is? Dan probeer ek myself verdedig, dan gee ek vir die boelie kos, net nog meer aan my te doen. Maar wanneer ek weet wie ek hier binne is, dan steur ek my nie aan die boelie nie. Want dis hy wat 'n probleem het, nie ek nie. Ek weet wie is ek en ek weet wie is ek in God ook. En daarom wil ek elkeen van julle uitnooi om in hierdie kwartaal te fokus en dit opnuut by die Here te gaan sê, en te gaan sê, Here, ek wil bietjie net na myself kyk. Ek wil kyk hoe lyk my hart hier binne. Wat is daar, waar daar knakke en goeders gebeur het in my lewe, wat maak dat ek my lewe vul met ander goeders, omdat ek bang is, om eintlik net te gaan sê, ons doen 'n bietjie panel beating hier aan die binnekant. En ons stoor daar goed bietjie uit, en ek kry weer my sekerheid van binne. En laaste een, as jy oor status, baie erg is oor status en waar jy bly, en kom en sê, daar kom 'n ding van jy verloor jou werk, en jy kan nie meer bly waar jy gebly het nie. En jy weet wie die mens wie jy hier binne is, gaan dit dalk vir jou makliker wees om te aanvaar van die skuif wat jy in jou lewe moet maak, as wanneer jy jou lewe gebou het in die holte van die status wat jy hier binne in jou het. Moenie die verantwoordelikheid skuif en met anders om te verander nie. Net jy kan en net God kan jou help. Net soos as 'n mens dink aan klei, hoe jy klei brei. Wie van julle het al soutklei gemaak? Ek dink jy's baie maas wat dit al gemaak het. Nou, daai soutklei vreet, hoe groter die bol, hoe meer vreet dit aan jou hande om daai klei gebrei te kry. En soutklei wat net gemaak is ook nie lekker nie, dit moet lekker gebrei wees. En ek hoop dat die Here met elkeen van julle sal te werk gaan, amper soos 'n bol soutklei, waarmee hy in jou hart kan gaan werk. En hy kan jou brei om opnuut te gaan dink oor wie is die ek hier binne in my, en die riglyne wat Paulus vir ons gegee het te gebruik. Ons gaan nou 'n videoklip kyk, en is oor 'n man wat skets 'n teken van iemand wie hy nog nooit gesien het nie. Maar hulle verduidelik vir hom hoe hulle lyk. En dan kom iemand anders in, 'n vreemdeling, wat vir die ou wat die skets teken verduidelik hoe daardie persoon gelyk het. Let op na die skets aan die einde. I'm a forensic artist. Worked for the San Jose Police Department from 1995 to 2011.
I showed up to a place I had never been, and there was a guy with a drafting board. We couldn't see them, they couldn't see us. Tell me about your hair. I didn't know what he was doing, but then I could tell after several questions that he was drawing me. Tell me about your chin. It kind of protrudes a little bit, especially when I smile. Your jaw. My mom told me I had a big jaw. What would be your most prominent feature? Kind of have a fat, rounder face. The older I've gotten, the more freckles I've gotten. I would say I have a pretty big forehead. Once I get a sketch, I say thank you very much, and then they leave. I don't see them. All I had been told before the sketch was to get friendly with this other woman, Chloe. Today I'm going to ask you some questions about a person you met earlier, and I'm going to ask you some general questions about their face. She was thin, so you could see her cheekbones. And her chin, it was a nice, thin chin. She had nice eyes. They lit up when she spoke. Cute nose. She had blue eyes, very nice blue eyes. So here we are. This is the sketch that you helped me create, and that's a sketch that somebody described of you. So yeah, that's... She looks closed off and fatter, sadder too. The second one looks more open, friendly, and happy. I should be more grateful of my natural beauty. It impacts the choices and the friends that we make, the jobs we apply for, how we treat our children. It impacts everything. It couldn't be more critical to your happiness. Do you think you're more beautiful than you say? Yeah. Yeah. We spend a lot of time as women analyzing and trying to fix the things that aren't quite right. And we should spend more time appreciating the things that we do like. My gebed hierdie week en ook hierdie termyn vir elkeen van julle is dat die Here binne jou sal kom werk en jy sal kom sag maak en dat jy die beste mens kan wees wie jy kan wees wat 'n verhouding met jouself bou en met ander om jou. Amen. Ons God en Hemelse Vader, Here, ons sing altyd in die gemeente van sagte harte. Here, kom brei ons harte en maak dit weer sag. Here, dat ons die beeld kan kry wat U eintlik in ons harte gesit het en dat ons ook hierdie Christelike beeld na ander mense kan uitleef. Here, gaan saam met elke een waar hulle teruggaan in die gejaag van die lewe in. Here, maar dit nie vir ons 'n verskoning sal word oor ons optredes nie, maar dat ons kalmte by U sal gaan vind. Here, selfs wanneer ons in 'n situasie is waar ons regtig gaan aanvallend optree, maar waar ons net na U toe kan gaan en net daai rustigheid by U kan kry. Here, ek bid vir ons elke een vandag. Ons is gebroke mense, maar U het gekom om ons te kom heel maak. En Here, dat U saam met elke ouer sal gaan wat kinders het, ongeag hoe oud hulle kinders is, al is hulle 80 en hulle kinders dalk 60. Mag ons as ouers elke dag 'n voorbeeld wees vir ons jong mense en die kinders om ons. As ons sê ons is 'n Christen, mag ons dit uitleef na buite, dat ander mense dit in ons kan sien. Amen. Kom ons staan en dan sing ons laaste lied. Ons Vader, neem ons hande.
Paulus het die mense van Efese gegroet deur vir hulle te gesê: Vrede vir die broers en liefde en geloof van God die Vader en die Here Jesus Christus. Die genade sal by almal wees wat vir ons Here Jesus Christus met onverganklike liefde liefhet.